En daarom kom ons ook vanaand en vra dat U ons sal seën. Ja, vir Rudy wat die woord bring, dat U by hom sal wees en dat U ons ook ontvanklik sal maak daarvoor. Dankie vir U groot liefde vir ons. Daarvoor eer ons U en prys ons U en loof ons U en dank ons U. Tot eer van U naam. Amen. Daar sê, julle, skus, ek het vergeet om vir die lyn toestemming te gee om te rekord, so die lyn, jammer vir dit, maar baie dankie vir wat jy ook vir ons doen as gemeente, dat jy dit opneem. Ja, Anton, baie dankie vir die gebed. Dankie dat ons dit mag saam doen. Ek wil eers begin, ek het nog gedink ek wil 'n loflied vir julle speel wat ons kan saam sing, maar deur die loop van die middag het ek op 'n ander lied besluit. En iemand het vir my gesê, enige gospellied, enige iemand wat 'n gospellied skryf, is soos 'n dominee wat 'n preek maak. So as jy nou na dit luister, wil ek hê jy moet vir jouself vra, wat hoor ek in hierdie lied? Wat is die preek wat hierdie tannie in die lied, ek sê nou tannie, want ek het altyd 'n spottery en te sê, dit is my favourite tannie wat hierdie lied sing, maar wat is die boodskap of die preek wat sy in hierdie lied vir my en vir jou het? So kom ek kyk of ek dit kan share en vir julle kan speel. Okay. Hello, God. Are you out there? Can you hear me? Are you listening anymore? Hello, God. If we're still on speaking terms, can you help me like before? I've questioned your existence. My resistance leaves me cold. Can you help me go the distance? Hello, God. Hello, hello. Oh, this old world has gone to pieces. Can we fix it? Is there time? Hate and violence just increases. We're so selfish, cruel and blind. We fight and kill each other in your name, defending you. Do you love some more than others? We're so lost and confused. Hello, God, are you out there? Can you hear us? Are you listening anymore? Ja,
Geliefdes, dit is vir my 'n baie aangrypende lied wat elke keer as ek dit luister, dan voel dit of ek 'n traan uit my oë moet vee en ek weet nie of dit is omdat ek besig is om oud te word en of dit dalk is omdat ek regtig hierdie gebed hoor van mense wat smeek na God en mense wat vra, maar Here, hoor U nog? Is ons nog op speaking terms? En vanaand is juist 'n bedoeling om iets van dit aan te spreek. So ek wil vra dat julle julle Bybels oopmaak by Genesis 21. Die van julle wat julle Bybels wil volg, anders kan julle net luister soos dat ek dit lees. Genesis 21. En geliefdes, kom ek verduidelik gou iets van die konteks. Elke oggend, van elke dag, het die Jode vir hulle kinders vertel, ons was slawe in Egipte, en God het deur sy groot mag, en met magtige dade ons daaruit bevry. En dis die hele verhaal van Exodus, nee. Nadat hulle dit vir elke oggend gehoor het iewers, en daar's argument van presies waar in die geskiedenis, maar iewers het iemand gaan vra, maar hoe het ons in Egipte gekom? En daar is Genesis geskryf. Genesis wat ons eers wil vertel, dat God alles geskep het, en dan kry ons die oergeskiedenis, en daarna kry ons die aartsvader geskiedenis, wat eintlik begin nou met Abraham, wat hier wegtrek uit Ur van die Galdeërs, en dan ken ons mos die geskiedenis, van hoe God die plan met sy mense het, dat Abraham, en dink gou, wat is Abraham se seun? Isak, en dan het Isak mos 2 seuns, Jakob en Esau, en dan weet ons dat God vir Jakob kies, en dan hierdie 12 kinders van Jakob, en dan ken ons die hele storie oor hoe Josef eintlik verkoop word, en hoe hy in Egipte land, eers daar by Potifar se slaaf, en later in die tronk, en ja, dan later lei die Farao se drome uit, en dan word hy eintlik tweede in bevel van Egipte. Maar in hierdie verhaal hoor ons hierdie ongelooflike ding, dat God met Abraham 'n verbond sluit. En wanneer God met Abraham verbond sluit, dan is een van die beloftes, dat ek sal vir jou 'n nageslag gee. Nou wanneer hierdie belofte gemaak word, is Abraham en sy vrou albei al baie oud, en daarom lag sy, want ek meen, dis mos nou belaglik. Dis totaal belaglik dat 'n ou tannie, letterlik 'n ou tannie, 'n baba gaan hê. En daarom sê God, hierdie kind se naam sal Isak wees. Hierdie kind se naam sal die volk herinner daaraan, dat daar gelag is oor God se belofte, asof dit nie kan gebeur nie, asof God nie sy woord kan hou nie. En deur die geskiedenis moet hulle heeltyd hoor, God van Abraham, Isak en Jakob. Al het ons gelag vir God se belofte, verander dit niks aan die waarheid, dat hy sy woord kan hou nie. Nou loop die geskiedenis so, dat Abraham ontvang hierdie belofte. Een belofte is van die nageslag, ander belofte van die land. En nou besluit hy en Sarah, en eintlik het sy 'n groot deel in dit gehad, en sy besluit, nee, sy gaan haar slavin vir hom gee as vrou. Want sy kan nou die kinders hê nie, en God se belofte kom er niks van nie, so sy gaan vir Hagar, haar persoonlike slavin, vir Abraham gee. En ja, dit klink nie vir my of Abraham te onwillig was, nie? Want so is daar nou 'n kind gebore.
En hulle noem die kind Ismael. En hierdie kind groei. En later raak Sarah swanger. En later word Isak gebore. En dan volg ons die geskiedenis weer. Wanneer ons in hoofstuk 21 by vers 8 is. Die kind, dit is nou Isak, né? Het groot geword. En die dag toe hy gespeen is. So ek weet nou nie hoe oud is dit nie. Dalk kan die vroue hier in die wat nou vanaand luister my help. Of watter ouderdom het 'n baba daai tyd nie meer gedrink aan die ma nie. Onthou nou, dit is anders as vandag. Ek dink daar was bottelmelk en formulemelk en al sulke goed nie. Hulle moes maar self die babas gevoed het. So dit is nou moeilik om te raai op watter ouderdom. Maar toe die kind daai ouderdom bereik het Abraham 'n groot fees gehou. Toe Sarah, die seun wat Hagar, die Egiptiese slavin vir Abraham in die wêreld gebring het, sien lag. So dis nou Ismael, so sy sien nou Ismael lag oor hierdie kindjie. Sê sy vir Abraham, jaag hierdie slavin en haar seun weg. Die seun van hierdie slavin mag nie saam met my seun Isak erf nie. Abraham het terwille van sy seun Ismael baie sleg gevoel oor wat sy gesê het. Maar God het vir Abraham gesê, moenie sleg voel oor die kind en oor jou slavin nie. Luister na alles wat Sarah vir jou sê, want uit Isak sal jou nageslag gebore word. Tog sal ek die seun van die slavin 'n nasie laat word, want hy is jou kind. Vroeg die volgende môre het Abraham kos gevat en 'n velsak water en dit vir Hagar gegee. Hy het dit saam met die kind op haar rug gesit en haar weggestuur. Sy is toe weg en het in die Berseba woestyn rondgeswerf. Toe die water in die velsak opraak, het sy die kind onder 'n doringbos neergesit en 'n entjie daarvandaan gaan sit, omtrent so ver as 'n mens met 'n pyl en boog kan skiet. Want sy het gedink, ek wil nie sien as die kind doodgaan nie. Terwyl sy so daar sit, het sy begin huil. God het die kind hoor huil, en die engel van God het uit die hemel na Hagar geroep en vir haar gesê, wat is dit, Hagar? Moenie bang wees nie, want God het die kind daar waar hy lê gehoor. Staan op, tel die kind op en troos hom, want ek sal hom 'n groot laasie laat word. Toe het God haar oë oopgemaak en sy het 'n put met water gesien. Sy het die velsak vol water gaan maak en vir die kind water gegee. God was by die kind en hy het groot geword. Hy het in die woestyn gewoon en het handig geword met 'n pyl en boog. Hy het in die Paran woestyn gewoon en sy ma het hom met 'n vrou uit Egipte laat trou. Geliefdes, ons lees tot sover. So wat het ons hier? In die geskiedenis hoor ons al klaar dat hierdie geloofsheld, net die vader van die gelowiges, hy was eintlik gehoorsaam gewees aan God. Maar nou moet ons dit baie goed hoor. Ons eie ongehoorsaamheid, ons eie ontrou, verander niks, nul, aan God se trou nie. Die ander ding wat ons baie duidelik hier moet hoor, en dis twee terme wat gebruik word, wat in hierdie hele verhaal 'n baie groot rol speel. En onthou waar die verhaal begin. Onthou, hierdie verhaal is vertel vir kinders wat gehoor het, ons was slawe in Egipte, en God het deur sy groot mag ons daaruit bevry. Twee woorde wat 'n baie groot rol speel. Die een woord is lag, omdat mense eintlik sal lag vir God se beloftes, asof dit onmoontlik is, om hierdie massa mense uit Egipte uit te bevry, om hierdie massa mense in 'n woestyn te versorg, asof dit onmoontlik sou wees om deur die Rietsee te gaan, asof dit onmoontlik sou wees om hulle die beloofde land te gee.
asof dit onmoontlik sou wees om vir 'n ou tannie te laat swanger word en 'n kind in die wêreld te bring. En dan die ander woord. Die ander woord wat ons hier in die teks hoor, is heil. En hoor u dit? Hoor u wat hier staan? Dat God het die kind hoor huil. En die Israeliete ken die storie. Want hulle het gehoor dat God gesê het, gaan lees dit in Exodus, dat God het gehoor dat sy kinders huil in Egipte. Hier begin dit, dat God hoor die kind huil. En wanneer God een van sy kinders hoor huil, dan raak dit sy hart. Ons moet dit vanaand goed hoor. Twee goed is. Die een is, God hoor. God hoor elke traan. God hoor elke keer wat jy huil. En dan, die tweede ding is, dit raak sy hart. Dit raak hom nie onaangeraak nie. Ek en jy wat ouers is, sal dit mos goed verstaan. As jou kind huil, en ek wil vir julle sê, dit voel vir my, hoe ouer my kinders word, hoe moeiliker raak dit. Nee, as een van my kinders wat nou groot is huil, joh, dit raak net baie, baie erger. En God is 'n pa. God is 'n pa wat sien as sy kinders huil. En wat vir sy kinders verskriklik lief het. So dit raak sy hart. En dan wil ek jou vra, gaan dink 'n bietjie. Wanneer laas het jy beleef dat God jou hoor huil? Waar is 'n storie, waar is iets in die geskiedenis wat jy beleef het? Maar God het my gehoor toe ek daar gehuil het. Ek wil jy moet 'n bietjie terugdink daaraan. Dink 'n bietjie terug, watter gedeelte in jou lewe, waar kon jy ervaar dat God jou gehoor het toe jy gehuil het? Ek gaan so 'n klein bietjie tyd gee vir dit. As van julle sou wou deel, en jy hoef regtig nie, maar as daar van julle sou wou deel, jy weet mos nou hoe werk die chatbox, so jy kan in die chatbox iets skryf as jy wil. Maar skryf daar as jy wil. Wanneer kan jy onthou dat God jou gehoor huil het? Kom ons dink 'n bietjie terug oor dit. Geliefdes, die volgende vraag wat ek wil hê moet oordink, is waaroor huil jy nou? Wat is daar nou in jou lewe wat jou laat huil? Wat is daar nou wat jou laat voel, jy wil ook, soos hierdie vrou in 'n hoekie gaan sit, en maar net sit en huil? Jy kan die absolute moedeloosheid in die verhaal hoor, né? As sy 'n entjie daarvan verder gaan sit, seker ook maar onder 'n doringbos, en
sy begin maar net huil uit moedeloosheid vir die situasie. Wat is daar wat jou nou laat huil en wat jou nou ook moedeloos maak? So, geliefdes, ek sal die boodskappe wat mense privaat vir my stuur, respekteer en nie dit vir almal vertel nie. So, maar dankie dat jy dit met my deel. En as ja, so jy moet dit seker maak, as jy dit vir almal wil deel, stuur jy vir almal, as jy dit privaat net vir my wil stuur, is dit ook reg. Geliefdes, dan wil ek hê jy moet nou oor hierdie ding gaan dink. Hoe help dit jou om vanaand te hoor dat God weet dat jy huil? God sien dat jy huil. En hy verwerp vir jou nie. Hy kies jou. Hy kies om jou te troos. Dit is ongelooflik vir my die woorde van hierdie engel aan Hagar is, gaan tel die kind op en troos hom. En dan hierdie woorde verder. Het jy daar gelees? God was by die kind. Toe God vir die ma sê, gaan troos hierdie kind, toe begin God 'n pad loop met hierdie kind, dat reg deur hierdie kind se lewe was God met hom. En dit is sy belofte aan jou vanaand, dat hy gaan saam met jou die pad loop. Hy gaan saam met jou wees. Hy gaan die hele tyd met jou wees. Nêrens sal jy alleen wees nie. God hoor, God sien elke traan en hy is daar. Ek dink God wil hê jy moet beleef dat hy vanaand soos 'n pa is, wat baie liefdevol vir jou net 'n drukkie gee, of jou optel, of jou op sy skoot laat sit, en jou vashou en jou kop teen sy bors sit en sê, my kind, ek is lief vir jou. En ek wil vir u sê dat ons is 'n geloofsgemeenskap. God se bedoeling is dat ons mekaar deur hierdie goed dra. Dat ek en jy nie alleen deur hierdie seer hoef te gaan nie, maar dat ons regtig vir mekaar help en vir mekaar dra deur elke traan. Mag jy regtig beleef, mag jy regtig voel hoe God self vir jou kom troos. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons u naam mag aanroep. Here, dankie dat ons ook hierdie woord mag hoor en mag sien hoe daar in die geskiedenis duidelik gewys is dat u raak gesien het en dat u getroos het. Here, help ons, kom deur die Heilige Gees en help ons dit ervaar en beleef as dit vir ons voel of dit ver is. Asof ons voel of u ver is. As ons wonder of ons nog op speaking terms met u is. As ons wonder of u nog kan hoor. Kom help vir ons. Kom wys ons, Here. Kom bevestig vir ons dat u vir ons liefhet en vir ons raak sien. Ons pleit dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. So, baie dankie julle. Dankie vir julle tyd vanaand. Ek hoop en ek bid vir julle baie mooi aan toe. Ek wil
gou vra dat die wat kinders het veral hulle video's sal aanskakel. Almal kan hulle video's aanskakel dat ons gou mekaar kan groet. Groete daar vir die mense uit Natal uit en daar vir Reino hulle en vir al die kinders. Julle 2 kinders baie vir hom. Dan sê hy, kry julle koud daar so? Is dit koud daar? Een sê nee en een sê ja. Ja, ek dink jy oom kry ook koud, hoor, oom is saam met jou. En Elaine hulle al die pad uit Wallis uit, gaan dit goed met julle? Sy sê goed, en my kollega, dit is lekker om jou so te sien, en al die ander mense, mag julle ongelooflike mooi aand hê, en mag jy beleef dat God vir jou vashou. Ontvang nou die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Julle, mag julle 'n mooi week hê. Ons sien Sondag met Sondagsoggend se erediens en dit lyk vir my of die eredienste tussen ons en Lichtenburg gemeente op Sondagaande 'n instelling geword het. So dit gaan ook gebeur. Mooi aand vir julle almal. Bye bye.